Maar nie, ons het een persoonlijke verhouding ontwikkel, baie op, buiten die professionele een, en hy is een vaderlijke figuur. Ek sit en denk aan gesprekke wat ons gehad in buiten die werk, die soort van advies, weet, en soort stukkies raad wat hy kan geef. Dit is soos een vader, maar hy is soos een vader vir baie mense, ek denk die hele nasie in die ja, man. Ja. Ek wonder wat maak hom so, sou mens kon sê, wat is die bestanddele van so a persoonlikheid, wat sou jy sê, maak hom so? Ek dink hy het verantwoordelikheid geneem, iewers in sy lewe, vroeg in sy lewe, verantwoordelikheid vir anders geneem, en dit is groei tot verantwoordelikheid neem vir die land, vir die hele nasie, dit is amper soos dit is een vader vir die nasie, maar ek doen die aanvaarding van verantwoordelikheid. Dat baie mense wat nou beter van kan praat oor hom in sy jonger dae en hoe hy was, maar die iets wat hy binnen in hom sit is die van, doe jy nou hy vrygelaat is, dat ek praat oor compromis. En as jy nie bereid is om compromisse aan te gaan, jy moet nie eens begin onderhandel nie. En dis ook iets wat werkelijk daar in ons zetel. Die ding wat my opgevallen het van Madiba is die vermoe om, en ek denk ek het al daar wat geskryf, om homself te projecteer in een mate wat baie min mense kan doen, in die toekomst in, en sy besluite te neem, amper as ek die toekomst uit terugkijk oor wat nou gebeur. Ek bedoel, het is altyd wat hindsight is a perfect science, maar hy die vermoe om, ek om ervaar, om te projekteer, asof hy amper met hindsight kan hy die hede uit terugkijk oor die implikaties en die consequenties van besluite wat die mens nou doen.